Let's make a quick and easy pepper steak pie. Obviously, na Eddie se steak in die airfryer, maak ek nou alles in die airfryer. En ja, dis sy Jack Daniel's sous daai. En Jan Braai se sous. And enough peppercorns because it is after all a pepper steak pie. En terwyl die steak in die airfryer is, maak ek 'n vinnige sous met mushroom, eie, room en kaas. En of course, nog peper. Die steak was so 15 minute op 180 grade in die airfryer, maar jy moet maak wat jy smaak. Jy kan dit in een groot bak sit of ek het vir ons elkeen so klein bakkie. Eddie se natuurlik die grootste. Cover your pies with puff pastry. Ek vou my altyd die hoekies na binnekant toe, anders is hulle geneig om op te krul. Egg wash them and decorate them soos jy wil. En dan sit ek dit in my oond op 180 grade vir so 15 tot 20 minute. Jy moet jou pie kyk en jy moet jou oond ken. Jy kan natuurlik die bakkies in die airfryer ook sit. Hierdie is regtig super vinnig en maklik om te maak. Jy kan dit bedien met 'n slaai of whatever you fancy.